Goeiedag Graad 8s en welkom by Thuma Mina Teaching. Jy is ingeskakel vir jou eerste les van kwartaal 4 van EBW. Teen hierdie tyd behoort jy reeds te weet dat ons net finansiële geletterdheid behandel. My naam is Liesel Balt en hierdie is my bydrae tot Thuma Mina Teaching. Ons gaan hierdie kwartaal vir die eerste keer te doen kry met die Algemene Grootboek. Die Algemene Grootboek is 'n baie belangrike komponent van die rekeningkundige siklus. Kom ons gaan loer net weer waar die Algemene Grootboek in die rekeningkundige siklus inpas. Jy weet reeds hoe lyk 'n transaksie. Hoe lyk 'n brondokument en behoort dit teen nou te kan voltooi? Ons het gekyk na twee joernale, die KOJ en die KBJ. Volgende jaar sal ons na nog joernale kyk, maar kom ons beweeg nou oor na die vierde stap, die Algemene Grootboek. So wat is hierdie Algemene Grootboek nou eintlik? Graad 8s, ek wil hê jy moet dink aan die Algemene Grootboek as een groot boek met verskillende hoofstukke. Elke hoofstuk in hierdie Algemene Grootboek is 'n rekening van die besigheid. Ons het 'n rekening vir toerusting, ons het 'n rekening vir bank, ons het 'n rekening vir skryfbehoeftes, vir lopende inkomste en so kan ek aangaan. Hierdie Algemene Grootboek som basies al die inligting wat met een spesifieke rekening te doen het op. Byvoorbeeld, as ons kyk na toerusting, al die inligting wat te doen het met toerusting sal op een plek geboekstaaf word, sodat ons op die einde van die dag weet wat is die waarde van ons toerusting in ons besigheid. Die Algemene Grootboek word maandeliks opgestel en ons vat die inligting vanaf die joernale om ons Algemene Grootboek op te stel. Nadat die Algemene Grootboek opgestel is, word die totale van elke rekening opgetel. Hierdie inligting word dan gebruik om die proefbalans en uiteindelik die finansiële state op te stel. Die Algemene Grootboek is dus die kern van die hele rekeningkundige siklus. Dit is belangrik om eers die formaat van die Algemene Grootboek te verstaan, as ook 'n paar rekeningkundige konsepte wat te doen het met die Algemene Grootboek. Julle sal onthou dat ek van verskillende afdelings of rekeninge gepraat het. So 'n rekening in die Algemene Grootboek word 'n T-rekening genoem, omdat die rekening soos 'n T lyk. Kan jy dit sien? Graad 8s. Ons is nou in die rekklas. In hierdie klas verwys ons nie na regs of links nie. Ons praat slegs van die debietkant en die kredietkant. Hierdie debiet en krediet konsep mag dalk nou vir jou vreemd klink, maar in die langer duur maak dit eintlik rekeningkunde vir ons soveel makliker. Verder moet julle ook die dubbel inskrywingsbeginsel ken. Hierdie beginsel sê dat vir elke debiet is daar gelykstaande krediet. As jy byvoorbeeld R1 aan die debietkant van 'n rekening geskryf het, moet jy ook R1 aan die kredietkant van 'n rekening skryf. Die debiet en krediet moet altyd gelyk wees en in balans met mekaar wees. Goed Graad 8s, kom ons kyk nou hoe lyk die formaat van die Algemene Grootboek. Eerstens, die woorde Algemene Grootboek, as ook die naam van die besigheid, moet altyd heel bo aan die Algemene Grootboek staan. Volgende, die woorde balansstaat met al die balansstaatrekeninge en dan later die nominale afdeling en al sy rekeninge. Kom ons staan eers 'n bietjie hier stil. Wat is die balansstaat en nominale rekeninge afdeling eintlik? T-rekeninge word altyd in 'n spesifieke volgorde in die Algemene Grootboek ingeskryf. In die Algemene Grootboek is dit belangrik om die rekeninge te groepeer. Die balansstaatrekeninge kom altyd eerste. Ons begin met kapitaal, dan kom onttrekkings, dan kom al ons verskillende bates en ons eindig ons balansstaatrekeninge afdeling met ons laste. Graad 8s, julle doen nog nie eintlik van jaar laste nie. So jy sal sien in ons Algemene Grootboek oefeninge is daar nog nie eintlik laste nie.
Daarna beweeg ons aan die nominale afdeling. In hierdie afdeling verskyn eerstens al ons inkomstes en dan ons uitgawes. Kom ons gaan terug na die formaat van die algemene grootboek. Bo aan elke T-rekening moet die spesifieke naam van die T-rekening verskyn. Die folionommer moet ook aangedui word. Die balansstaatrekeninge sal wees B iets, met ander woorde B1 of B2 of B3 ensovoorts en die nominale afdelinge sal wees N1, N2, N3 ensovoorts. Die eerste twee kolomme in die algemene grootboek moet vir ons die jaar, die maand en die dag van die transaksie aandui in die algemene grootboek wat oorgeboek word. Ek gaan later vir jou die twee goue reëls hieroor leer. Onthou julle die dubbel inskrywingsbeginsel waarna ons vroeër verwys het. By besonderhede sal die ander rekening se naam genoem word wat geraak word deur hierdie transaksie. Dit is basies sy maatjie in 'n ander T-rekening. Dan het ons die folionommer van die joernaal van waarof ons die inligting gekry het. En dan laastens die bedrag wat oorgeboek is vanaf hierdie joernaal. Onthou julle nog hierdie tabel wat meneer van der Merwe in kwartaal 2, les 2 met jou behandel het. Dit is feitlik die enigste leerwerk wat jy in rekeningkunde gaan hê en daarom moet jy dit uit jou kop uit ken. So met ander woorde, wanneer ek vir jou sê bank, moet jy onmiddellik vir my kan sê bate. Of as ek vir jou sê herstelwerk, moet jy onmiddellik vir my kan sê uitgawe, sodat jy weet aan watter kant van die rekening jy 'n inskrywing moet maak. Okay, wat? Waarvan praat ek? Kan ek sekere rekeninge net in sekere kant te skryf? Ja, die volgende akroniem gaan jou help om te onthou wat se rekening word aan die debietkant meer en wat se rekening word aan die kredietkant meer. Die akroniem verwys aan die debietkant na bou en aan die kredietkant na kul. So waarvoor staan bou en waarvoor staan kul? Bou staan vir bates, onttrekkings en uitgawes. En hierdie rekeninge raak altyd meer aan die debietkant, terwyl kul staan vir kapitaal, inkomste en laste. En hierdie rekeninge raak altyd meer aan die kredietkant. Wow, hierdie is nou baie inligting. As jy steeds onseker is oor enige iets, begin sommer hierdie video weer van vooraf, want is baie belangrik dat jy hierdie teoretiese konsepte onder die knie het, voordat ons kan aanbeweeg na die praktiese gedeelte hiervan. In hierdie les en in die volgende les gaan ons na een voorbeeld kyk oor hoe om die algemene grootboek oor te boek. Vandag gaan ons slegs na die KOJ rekeninge kyk en in die volgende les sal ons na die KBJ rekeninge kyk. Wat jy altyd heel eerste moet doen in jou algemene grootboek, is om die eindsaldes van die vorige maand aan die begin van hierdie maand oor te boek. Onthou, soos ek vroeër genoem het, begin ons met die balansstaat afdeling en spesifiek heel eerste met kapitaal. Jy behoort te weet, kapitaal word altyd meer aan die kredietkant en dus gaan ons ook nou sy openingssaldos aan die kredietkant skryf. Ons skryf altyd die datum, soos in hierdie geval maart 2023 in, dan die dag van 'n openingssaldo is altyd die eerste, die woord saldo, dan die afkorting A/B wat beteken afgebring, want ons bring die saldo van die vorige maand se kapitaalrekening en dan natuurlik die bedrag in. Hierdie bedrag waarvan ons praat, gee hulle gewoonlik vir jou aan die begin van die oefening. So wat beteken hierdie openingssaldo van kapitaal nou eintlik? Dit is al die kapitaal of geld wat die eienaar oor al die jare in hierdie besigheid belê het. Elke keer wanneer die eienaar meer geld in die besigheid belê, moet die kapitaalbedrag meer en meer en meer raak en moet dit dus in die kapitaal T-rekening aangedui word. Die tweede rekening is ons onttrekkingsrekening.
Kom ons toets gou of jy geluister het. Kan jylle nou vir my sê aan watse kant by die onttrekkingsopening saldo ingeskryf word? Jy is reg aan die debietkant. Onthou die akroniem BOUKUL. Die O staan vir onttrekkings. Mooi so, graad 8's. Volgende het ons al die baterekeninge, wat volgens die akroniem BOUKUL aan die debietkant ingeskryf sal word. Kan jy vir my sê aan watse kant laste se openingssaldo moet kom? Mooi, laste kom aan die kredietkant. Okay, nou is ons klaar met die balansstaat afdeling. En kom ons beweeg nou oor na die nominale afdeling. Ons kyk heel eerste na inkomstes. Jy behoort te weet dat inkomstes kom aan die kredietkant. En daarom sit ons inkomstes se openingssaldo's aan die kredietkant. Kom ons kyk of jy nou vir my laastens kan sê aan watter kant kom uitgawes se openingssaldo. Graad 8, jy het hom. Uitgawes kom aan die debietkant. Ok, nou wat ons die openingssaldo's afgehandel het, kom ons beweeg oor na die res van die oefening. Onthou, vandag kyk ons net na die oorboeking van die KOJ. So kom ons kry die KOJ van Bucket Brenda op die skerm. Ons gaan slegs 'n paar rekeninge behandel. Die wat die belangrikste is in graad 8. Maar onthou, in praktyk moet 'n boekhouer al die rekeninge kan voltooi. Kom ons spring aan die werk. Kapitaal kom altyd eerste in die algemene grootboek. Ons het reeds sy openingssaldo voltooi. Kyk op die KOJ op die skerm hier agter my of daar enige kapitaal hierdie maand bygekom het. Ja, daar was 2 kapitaaltransaksies in die diverse rekeninge. Voordat ons nou hierdie 2 kapitaaltransaksies kan oorboek, onthou julle die goue reëls waarvan ons vroeër gepraat het. Kom ons kyk nou na hierdie 2 goue reëls. As ons met 'n kolom totaal in die joernaal werk en dit moet oorgeboek word na die algemene grootboek, gebruik ons altyd die einde van die maand se datum. Wanneer ons met 'n diverse rekening inskrywing werk, werk ons weer altyd met die spesifieke dag wat die transaksie plaasgevind het. Ek dink julle kan nou met my saamstem dat die tweede goue reël hiervan toepassing is. Die 2 kapitaaltransaksies was in die diverse rekeninge. So ons moet hulle apart op hulle spesifieke datum in ons kapitaalrekening inskryf. Onthou, dit moet kronologies plaasvind. Dag 1 se transaksie word eerste ingeskryf en dan die transaksie van die 30ste. Na die datum skryf ons die woord bank by besonderhede, want bank is kapitaal se dubbel inskrywingsrekening. Onthou, as die besigheid kapitaal ontvang aan die kredietkant, raak die besigheid se bankrekening meer aan die debietkant met dieselfde bedrag. Vir elke debiet is daar 'n krediete inskrywing. Ons gaan ook by die folio die KOJ inskryf, aangesien ons hierdie inligting van daar af gekry het en laastens sal ons die onderskeie bedrae invul. Indien al die transaksies oorgeboek is, moet ons die T-rekening afsluit. Maar, omdat ons hierdie oefening oor 2 lesse gaan doen, sal ons aan die einde hierdie rekening kom afsluit. Vir nou kan jy hierdie T-rekening net so los. Mooi so graad 8, daar het jy jou eerste algemene grootboek T-rekening voltooi. Kom ons beweeg oor na ons volgende rekening. Onder normale omstandighede sal dit onttrekkings wees, maar oordat ons in hierdie les net na KOJ transaksies kyk, sal onttrekkings eers in les 2 behandel word. Volgende het ons die baterekeninge. Jy moet nou deur jou KOJ beweeg om te kyk wat is die baterekeninge.
In hierdie KOJ het ons net bank gehad as 'n bate. Ons weet dat bank 'n bate is en dus aan die debietkant vermeerder. Daarom moet ons hierdie KOJ inskrywing aan die debietkant van bank plaas. Die KOJ is waar ons al ons ontvangstes gaan inskryf. Dus gaan my bank meer raak. Bank raak ook minder aan die kredietkant, maar ons sal daarvan leer in die tweede les. Soos julle kan sien, bank het sy eie kolom. So ons goue reël nommer 1 sê, ons werk met die datum van die laaste dag van die maand. By besonderhede sal ons die woorde totale ontvangste gebruik, want al die ander ontvangstes kom hier voor. KOJ sal weer ons folio wees en laastens vul ons die bedrag vir die totale ontvangste in. Vir nou is ons klaar met die balansstaat afdeling. Kom ons beweeg oor na die nominale afdeling. Ons eerste rekening is lopende inkomste. Sien jy dat lopende inkomste sy eie kolom het? Kan jy vir my sê aan watter kant lopende inkomste ingeskryf moet word en op watter datum dit ingeskryf moet word? Inkomste raak meer aan die kredietkant. En ons gebruik die laaste dag van die maand om hierdie inskrywing te voltooi. Weereens voltooi jy al die nodige inligting. Datum het ons reeds. Die besonderhede is weer bank, aangesien bank die ander rekening vir die dubbel inskrywing is. KOJ en dan die bedrag. Die laaste rekening wat ons vandag gaan doen is huurinkomste. En jy gaan hom heeltemal op jou eie doen. 3, 2, 1. Tyd is verby. Kom ons gaan loer hoe lyk hier inkomste. Inkomste kom aan die kredietkant. Ons gebruik die spesifieke datum, aangesien dit 'n diverse rekening transaksie is. Die besonderhede is weer bank, KOJ en die bedrag word voltooi. En hier kom ons aan die einde van die eerste gedeelte van die oefening oor die algemene grootboek. Ons sal in die tweede les kyk na die oorboeking van die KBJ na die algemene grootboek. Graad 8s, baie dankie dat jy hierdie les saam met my aangepak het. Sien julle volgende keer!